Het jy al vir lewe en dood vasgehou agter 'n voertuig soos 'n bakkie of 'n beachbakkie of selfs 'n motorfiets waar jy voel dat as jy nou gaan los dan is dit die einde van jou lewe. So voel het. Dit is nie altyd so nie, maar jy voel so. En net so kom die lewe na ons toe en hy geef ons hierdie uitdagings wat voel dat as ek nie vashou vir lewe en dood nie, gaan ek het nie maak nie. Ek wil jou vat na 'n teksvers toe wat vir ons wys dat as ons aan God vashou, ons moet aan hom vashou, dan maak ons het. Hoor wat sê die teksvers in Hebreërs 10 vers 23. Kom ons hou ook styf vas aan die hoop wat ons bely, want ons kan op God staat maak, hy sal doen wat hy beloof het. Is dit nie mooi nie? Dat as ons op God, as ons styf vashou aan die hoop, dan kom God en hy doen wat hy beloof het. Die eise van die lewe en die geluide wat deesdae gemaak word op die sosiale media maak dit nogals moeilik om God raak te sien. Want mense wil al hoe meer hulle eie ding doen. Mense wil al hoe meer geluide maak dat God nie betrokke is in ons lewens nie en hy stel nie belang nie of wat ook al. Maar God is altyd daar. En dit is die een groot waarheid wat daar is. God is altyd daar. Al sien ons hom nie altyd nie, al hoor ons hom nie altyd nie. God is daar. Maar ons moet leer om vir lewe en dood vas te hou aan God. Ons moet nie vashou aan leebeloftes wat mense aan ons bied of omstandighede of besittings of valse hoop of titels, noem het maar op, wat tydelik is en vals is nie. Ons moet vashou aan God vir hierdie lewe. Die teksvers sê baie duidelik vir ons, die laaste gedeelte, God doen wat hy beloof. God doen wat hy beloof. Maar die vraag is, hou jy vas? So ek wil jou aanmoedig met hierdie woord vandag, hierdie bemoediging, dat jy net moet vashou vir lewe en dood. Al voel het, dat as jy nou los, jy gaan het verloor. Maar jy moet vashou, want God is daar. En as jy vashou, maak jy saak wat nie, jy sal aan die kant uitkom. God bless.